ek het nie ingeskryf nie, my ma het ingeskryf secretly. En toe sê sy my na die tyd, ek trou oor 'n week. Ek het nie 'n idee wat om met my hare te doen nie. Ek het al omtrent alles oor gedink. Krulle opdoen, afsny. Ek weet nie. Dit klink nogal cool. Dit gaan cool uit met jou trourok en alles, is wat ons wil hê. Klink baie funky. Okay. Kom ons probeer. Is jy gereed vir 'n paar hare? Okay, cool. Okay.